Hierdie massiewe groot boom wat hier so is. Kan jy glo? Kyk net 'n bietjie op. Ah, môre man, môre. Nou, hierdie boom is nou al seker van Pieter Tiefel se tyd af hierso. Maar dit is 'n sewe massiewe bloekomboom. Nou na bewering, dit is nou die plaas van Pieter Tief. Ja, die Pieter Tief wat daar by Dingaan se stad doodgemaak is en wat daar begrawe is. Hierdie was nou sy woning. Ja, daar sit die heuning daarbo. En ek het vir jouself gedink as een van daai koeke afval hier onder nie, wat maak ons? Maar kyk hierdie heringnes hier, hè? Ja. Dis nou pragtig. Môre my dier. So hierdie is nou die woning van Pieter Tief. Dis net besonder. Dis nou wragtig iets. Ja. Maar hier aan die ander kant, nee, ek weet het jy gesien nou toe ons gery het. Kom maar. Dis die plaas Soetdoring. Dis die plaas Soetdoring. En hierdie was nou, dis nou Pieter Tief se huis, kan julle glo? Die woning van Pieter Tief. Pragtig lyk dit hierso op hierdie plaas. En is nie so ver van Wellington af nie. Waar hy blykbaar gebly en gebore het, maar as jy kyk na die bome en dit wat hierso is, dit is die ouderdom, so mens kan dit dink dat dit was. Nie dink nie, maar die eienaar is ook nou hierso, so hy gaan dit dan net bevestig. Hier is blykbaar 'n braasplaat wat dit nou wys. Ek weet nou nog nie of ek van die huis kan afneem nie, maar kom ons kyk van hier. Ja, maar hierdie is Suid-Afrika eerste. Op hierdie plaas is op 3 April 1866 gebore generaal J.B.M. Hertzog. Stigter van die Nasionale Party en eerste minister 1924 tot 1939. Onthul op 20 Augustus 1965 met die half eeuw fees van die Nasionale Party en gedenk geskenk deur die Nasionale Kaaplandse Hoofraad. Liewe ouers. Nou vra ek nou vir jou nie, hoe is dit nou moontlik dat hy en Klaas se hande gehad dat ons nou niemand het. Dis net 'n toevoeging. Nee, dit is nie. Lieve pragtig. Yes, kyk hier. Kyk hier dalk. Verstaan julle, niks gebeur in my lewe per toeval nie, want Hertzog het vir Klaas Jamaga opdrag gegee om daai leer te gaan vat en te gaan bære, om net die haat tussen boer en Brit. Ek wil net hierso so afneem. En daarom sê ek, niks in my lewe gebeur per toeval nie. Want generaal Hertzog het Klaasie Hamminga opdrag gegee om daai leer met die beëdigde verklaring van die vrouens en hulle dogters wat verkrag was deur die Britte, daai leer te vat en in die argiewe te gaan bære om nie die haat tussen boer en Brit aan te blaas nie. Niks gebeur per toeval nie. Hier is ons nou vandag by sy huis, nie ver van Wellington af nie. Die oudheid, jy ruik dit sommer hier binne in hierdie huis. Dit is ongelooflik om hier te stap, om te dink. En hy was die stigter van die Nasionale Party. Kyk net hierdie dak. Kyk hierdie dak. Julle wil nie glo hoe groot is hierdie huis nie.
En hierso vra jy ook net een keer vir 'n glasie wyn. Ek is so blij dat daar plaat in die Voorigies het daai plaat Florijn beloof. Ja, toe was die Voorigies nog so. Toe het hulle Florijn gesê. Hier nog sien haar ek een stuk meer opgaan dat jy kan sien daarom. Hoor jy, maar dit is ongelooflike geskiedenis die. Dit is... Oh, ongelooflik. Ek kom eens al uit, ek slaf jou al water te vir. Hallo. Your dad is here. But this house got so much history. It's unbelievable. If I look at the roof, yo. These people has been gone for many years now already. Wonder. Yes. Ja, maar is hier is foto's van hoe die huis gelyk het in daai tydperk. Die plaas het nie net materiële waarde nie, maar ook geskiedkundige waarde. Sentimentele waarde. Wie is jy nou ding? Wat het in die huis gebeur? Al die gesprekke. Hier uit die huis uit sien jy nou, hoe lyk dit hieronder? Hier is die voordeur van die huis. 15 jaar. Toen sy was net oor die 100 geweest. Italië. Toen kom sy hier en sy hou nog die kachel wat daar was en Herzog wat voor die kachel gesit het. Toen sy een klein dochter het. Kan jy geloof? Is jy enig Holland spreken? Nee. Dis Dion Ensing, dis hy die eienaar. Van generaal Herzog se huis, nie ver van Wellington af nie. En hy gaan nou net so 'n bietjie vertel van die huis wat hy gedoen het. Ja, oorspronklik was dit was die kombuis gewees hier. Hierdie was die kombuis nou. Ja, dit was die kombuis hier. Okay. En hier was die kook vertrek gewees was ons hier okay. Gewees. Wat die stoof, dieselfde ou suurlings en goed op soos wat dit was, is nog altyd hier so. Dit was die buitekant van die kombuis gewees. Daar is daar het ek die luik gelos wat buite is. My, jy sien dit nie net so. En kan jy sien, daar loop die kachel se buitelyn. Ja, ek sien, ja. Hier die kachel, hier was die kachel gewees. Hierso. En daar was die buite vleiskamer gewees daar. Hierdie wat? Ja, daar was die vleiskamer, was een groot vertrek gewees, waar die vleis gewerk het. Ja, die vleis gewerk het, die goed. Die ouwe, klippe en goed dat hulle die yskas gebouw het. Oeh. Oeh, ek het in water nou nie. Die klippe kan ja, het is ongelooflik. Ek gaan want toe ek nou sommer net verbind en ek kom bys gemaakt. So jy werk het nou baie lekker. Ja. Werk het wel lekker en baie lekker. Ai, jy is die Jesus. Wat vir my interessant is, nou ek het die voorlesings gedoen vir die dokumentêre. Jy gaan hulle die vrouwe en kinders, jy weet die hulle nou, soos die plaas opstal die ou yskas, wat die beeste en die goed wat hulle geslag het, wat hulle gehang het. Die oorvrouw Klaas, en die weer is 1900 meer. Toe was sy in die tromp hier in Wellington gewees by die politie. Want wat en dan hierso, is nou soos een type van een buitenkamer, soos waar jy misschien nie maar waar jy thee of iets gedrink het, of waar jy gasten onthaal het. Dis die agterkant van die geboue lyk die bome en dan hierso die fontein met die water harde koolhout. Ja, maak een bekie.
Ek het lekker ou koolstoof hier binne in die kombuis. Nee, ek sê jou net nie. Ah. Dis niks per toeval. Assen. Assen, jy hoor, hier is dit net in. Ja, dit is assen. Hierdie is 'n skil aardloop. Kyk hier, kyk daai stuk. Dis 'n stuk stomp wat hier binne is. Dis stomp. Dis 'n stomp. Ek het gesien. Dis 'n stuk stomp wat daarin is. My magties. So die muur is aan mekaar gesit met so 'n stuk hout daar. Dit het met plank al binne. Hy hier ook maar, joh. Ja, om toe om te klei. Kan jy dan met klei? Nee, is hierdie goed. Om mekaar gesit. Ek is bly daar's 'n ontwaking in ons kantoor. Ja. Nie genoeg nie, maar daar is. Ons het gery. Daai net het hy sien die venster op. Ja. Yes. Gaan nou af. Van die kasteel af tot in Springbok met die perde. Ja. Op Simon, was Simon van der Stel gedenker geweest. En nou jou aansit ek en ek wil nog goed insit en ek gaan en ek kyk toe vallig ek ja die foto's op my vaartelag. Ek gaan die foto's dan kies sit want ek wil net mooi al die foto's dan insit vir my hierso. Rondom die monument is daar inlegsels met die name van 102 dorpe van die ou Kaapland waar rebelle, vegtende rebelle vandaan gekom het. Hoeveel? 102 dorpe. Dis nogal baie, ek het geweet dit is so baie, nie? Ja, ons probeer die lys nog bywerk, want die name het oor tyd verander. Maar as daar nog is, sal ons dit ook sit, maar daar is, want elkeen van hierdie dorpe is, word hier verteenwoordig. Hierdie monument is opgerig natuurlik ter ere van die Kaapse rebelle. Dr. Malan het in 1940 by die inwyding van die Hildebrand monument op Dali gesê, daar is 'n ere skuld verskuldig aan die Kaapse rebelle. En in 1999 het Sanlam Trust die FHK genader om te sê dat daar is 'n nalatiging van om Pultjie de Villiers. Paul de Villiers, hy het in 1951 het hy bemaak £5,000 vir 'n APO monument opgerig te worde 50 jaar na hede. En daardie geld is belê en in 2001 het dit R444,000 beloop en het Sanlam Trust die FHK genader om te hoor of daar al so 'n monument is. Indien nie, dan moet die geld gaan aan die Universiteit van Stellenbosch vir kankernavorsing. Daar is toe dadelik aan die werk gespring en onder leiding van die FHK is 'n plaaslike trustieraad gestig waarvan ek die stigterstruktuur was en ons het begin beplan vir die oprichting van hierdie monument. Daar was redelik wetywering geweest oor waar hierdie monument moet kom en toe op die ou end is besluit na raadpleging dat het maar hier op Laborie moet kom. Dit is die plaas waar die vroue paar keer vergader het om 'n petisie op te trek na koningin Victoria oor die skroeide aarde beleid en die burgers wat weggevoer is as krygsgevangenes en die lyding wat die mense moes deurmaak in die konsentrasiekampe. Daar is heel in die konsentrasiekampe van daai tyd is daar omtrent 22,000 dogters onder 16 wat dood is, wat 'n hele generasie van die Afrikaners uitgewis het. So dit is 'n geskiedenis. Hierdie is dan die eerste monument wat opgerig is. Dit was in September 2005 ingehuldig, die eerste monument ter ere van die Kaapse rebelle en ook siviele rebelle van daardie tyd. Ja. Die eerste inlegsel hier na die is 'n skrywe van Maria Koopmans de Wet van 9 Julie 1900 wat handel oor die loyaliteit van die Kaapse mense gehad het met hulle mense van die noorde. En dit is hier aangebring op versoek van professor Tini van Skoor van die Universiteit van die Vrystaat.
Daar is oorweging geskenk aan 18 aansoeke waar die monument moet opgerig word, maar op die ou end is besluit dat dit hier op Laverie sal kom. En daar is toe verskeie grepe uit die Anglo-Boereoorlog hier ingelê. Die eerste inwerksel is die blokhuispaneel, wat daardie tyd het die Engelse magte 8000 jaar bedrade gespan om die boere in dryfjagte teen die drade vas te druk, en dan is daar blokhuise 1000 jaar uit of tree uit mekaar uit gemaak, en dan van weerskante af op die boere geskiet, die boerekrygers wat dan moes neerjaag. Die blokhuispaneel stel dan voor die jag op die boere wat hulle veral vir generaal Christiaan de Wet aangejaag om hom gevange te neem. Daar is later in Engeland berig dat hulle het de Wet gevang, maar op die oomblik het hy weer ontvlug, en dan moes hulle weer die story verander. Dit is dan die eerste paneel, is die blokhuispaneel. Die tweede paneel is die kruiswetpaneel. Hier sal jy sien dat die mense van die Kaapland van daai tyd, wat Britse kolonie was, hier word voorraad ingeneem, ingeteken. Hier daar staan van die arbeiders links, en winkels se venster is toegespyker, en hier word aangeteken hoeveel perde en voorraad en ammunisie is oorhandig aan die Britse regering vir hulle veldtocht of hulle oorlog teen die boere in die noorde. Die idee was dat dit na die oorlog weer sou hulle vergoed word, maar dit het eintlik toe op jou het nooit gebeur. Hierdie is die vroue figuur. Mens kan sien dat lyk of haar hande vasgebind is met doeke om haar lyf. Sy staar na die manlike figuur aan daardie oogkant. Haar kop is kaal geskeer. Dit is simbolies van rou. Sy is omring deur 3 granietpanele. Dit sal opgemerk word dat die man is omring met 2 panele, maar die vrou met 3, en daardie tyd het die vrou nog nie stemreg gehad. Dis hoekom daar 3 panele agter haar is. En sy het daar voete vas op die aarde gestaan en opgekom vir haar mense wat lei in die noorde. Hierdie is die tronkvensterpaneel. Dit daardie tyd is mense wat loyaal was of vriend was met die boere republieke, was verraaiers uitgemaak en rebelle, en van hulle is onder die, hulle het destyds genoem Martial Law, en die boere het sommer kortweg genoem Markie Lou, en is hulle in die tronke gestop om hulle tot onderdanigheid te dwing onder die Free Britse Ryk. Hierdie paneel toon die terechtstelling van 44 Kaapse rebelle. Aan die rechterkant kan een mens sien, daar staan 6 Britse soldate met gewere. Voor een oop graf sit een rebel op een stoel vastgemaak en geblinddoek. En wat dan gebeur het is dat net 6 van die gewere het skerp punt ammunisie bevat. So die soldaat het nie geweet wie eintlik die rebel doodskiet nie, maar die punt is, hy is doodgeskiet en dan sommer daar in die graf gegooi en toegegooi, en daarom is baie van die rebelle in ongemerkte graf te begrawe, en het hulle families nooit weer van hulle gehoor. So is 44 van hulle gefusilleer. Ja, dis al echt meneer Steve, weet waar jou familie begrawe is nie. Die mannelike figuur, die is sy naakte figuur, beeld die rebel uit dat hy in onreg in opstand kom. Sy naaktheid impliseer, hy is gestroop van die toevallige oppervlakkige verskille tussen individue en omstandighede, en beklemtoon daarmee die essensie van die Kaapse rebel. Hy staan met sy rug teen 'n muurhoek van pansergraniet.
Die granietpanele agter hom is simbolies van die ondeurdringbare beperkinge waarmee die owerheid deur die genadeloose koue kruis by die rebelse voortbestaan in sy menswees ontwrig het en hom in 'n hoek gedryf. Die granietmure is ook simbolies van die dwingendheid van die Afrikaner se loyaliteit oor volksgenote in die boererepublieke wat deur die Britse imperialisme verontreg word. Die koloniale Afrikaner word gedwing om 'n keuse te maak. Hy moet kies tussen onderdanigheid en loyaliteit aan die Britse koloniale regering en loyaliteit aan sy gees en bloedverwante in die republieke. Hy kies laasgenoemde, want hy kies vir vryheid en reg en hy kies teen onreg. Hierdie verteenwoordig die konsentrasiekamppaneel. Links op die paneel sit voor 'n tent 'n swart vrou, huishoud van die boerefamilie met 'n kers. Sy is simbolies van die talle swartes en bruines wat getrou was aan die boerefamilies by wie hulle in diens was en gevolglik ook moes lei. Die vrou, by die vrou staan 'n hond, simbool van getrouheid, waaksaamheid en beskerming. In die tent sit 'n vrou met 'n kind wat sterwend is van honger en siekte. En soos in die konsentrasiekamp is daar 22,000 dogters onder 16 dood van siekte en ontbering wat die hele generasie van die Afrikaners uitgewis het. In totaal in die konsentrasiekamp is 34,000 mense oorlede, wit mense maar ook swart mense omtrent 55,000 wat in konsentrasiekampe omgekom het. En hulle swart mense wat getrou was aan die blankes, aan die boere. Want die daar soveel rassiste wat probeer die boer afgemaak het as rassiste wat so sleg was. Ja. Maar daar's daar duisende swartes wat die was vir hulle en saam met hulle gelei het. Ja. Korrek. Hierdie is die verskroeide aardepaneel. Lord Roberts het op 16 Junie 1900 'n proklamasie uitgevaardig waarin hy opdrag gee dat die boere republieke die plaasopstalle afgebrand word, landerye vernietig word en die doodmaak van diere deur die Britse soldate. Ja, al die diere. Ja, die desperate poging om die onverzettelike trotse volk tot onderdanigheid te dwing. Daar is, kan een mens sien, die buitenhuis, sowel as die buitengebouwe is aan die brand, die rook trek hulle uit en hier voor die huis staan die ou man met een vrou met die bietjie meubels wat hulle uit die huis het kon haal voor dit afgebrand is. So is 30,000 plase en kerke in daardie tyd uitgebrand. Die eikebospaneel beeld die stedelike en plattelandse vroue in Victoriaanse drag uit. Twee massavergaderings is op die eikebos piknikterrein op Laborie et Picardie Parel gehou waarop die aanwesige teen Brittanje se verdrukking van die boererepubliek beswaar gemaak het. Die sentrale figuur staan op 'n kubus, simbool van stabiliteit en waarheid, ferm op die aarde. Langs die kubus staan 'n beker, simbool van die baarmoeder, oorsprong van die lewe, en langs die beker 'n klok, simbool van die wekroep wat die individu na die gemeenskaplike wêreld oproep. Die eikebome op die agtergrond is simbole van mag, deursettingsvermoë en lang lewendheid. Op die tak sit 'n kraai, simbool van oorlog en dood. 'n Man met 'n kaal boelhuis staan geboe oorgelewer aan sy lot, 'n slagoffer van omstandighede. Die sentrale vroue figuur vereenselwig haar met die ander vroue en hulle omstandighede. So is daar 'n petisie gestuur na koningin Victoria. Sy is ongeveer in 1901 oorlede en hulle sê van haar laaste woorde op haar sterfbed: "Any news from South Africa?" Het sy gewag vir goeie nuus of slegte nuus? Want sy was baie teen die boere. Ja, ek dink haar geweet het haar gepla. Dit is hoekom. Was dit nie sy wat gesê het, remember Majuba nie? Met die Eerste Vryheidsoorlog nie? Ek
so nie seker nie, maar die feit is sy was erg bekommerd oor die, kan ek amper sê, die wreedhede wat hier plaasgevind het. Misdade. Hier is die laaste paneel. Dit is die onbekende rebel. Omdat daar van die rebelle is wat in ongemerkte grafte gesterf is, het ons dit goed gedink om hierdie paneel in te bring. Die onbekende rebel. Dit is een helder galerij van die Kaapse rebelle, militair en civiel. Nou, wat hier belangrijk is, is dat Paul de Villiers wat die bemaking gemaakt het vir die Anglo-Boereoorlog monument, dit is hy daardie as hy as 'n bejaarde man. En die interessantheid van hom is dat hy was, ook by die Suid-Afrikaanse Republiek was hy die assistent directeur-generaal vir finansies, en hy het veldponde geteken waarvan ons 'n afskrif het, wat hulle in die veld uitgegee het, het hy geteken met die bates van die Suid-Afrikaanse Republiek as ondersteunende sekuriteit. Nou, sien nie baie van die ponde mee oor nie. Ek het twee, net twee, dit is al wat oor. Ek weet nie van ander nie, maar dit, ons het twee wat ons bewaar in ons archiewe. Hier is ook die Kaapse rebel Johannes Petrus Kotse, 16-jarige plaasheen van Paardekraal, Kraddock, wat as Kaapse rebel opgehang is. Hier is die doodsvonnis word oor Petrus Kotse op die Markplein op Kraddock uitgespreek. Baie van die rebelle en vechters in die Anglo-Boereoorlog was jong seuns. Ja, ja. Wat, 12 jaar penkoppers, die sogenaamde ja, penkoppers. Hulle was nie bang, hulle was nie bang nie. Ja. Helde. Ja. John Letego Jawabu was die redakteur van die Imbo Sebatsundu. Dit is die mening van die Afrikaan. Dit is weens sy pro-boer en anti-Britse korantartikels aangehou en die korant is gesluit. Hy is die bekendste swart Kaapse rebel. Hy was met onze Jan Hofmeyr bevriend en een teenstander van Cecil John Rhodes en sy Britse Empire ideologie. Jawabu was stichter van die Fort Hare Universiteit en medegrondlegger van die ANC. En met die inhuldiging van hierdie monument in September 2005 was 5 van sy afstammelinge ook hier teenwoordig. En hulle het ook hier helde gebring. Dis nou baie interessant. Ja, wat mense nie besef nie, vooral die buitenland as gevolg van die propaganda is hoe baie vriendskappe daar tussen blankes en swartes was. Ja, ja. Die foto's op hierdie bord word van tyd tot tyd verander. Ons het 'n hele aantal foto's wat ons van tyd tot tyd skuif en weer nuus opsit. Ek wil miskien net hier aan die agterkant. Is die foto's misschien beskikbaar in boekvorm of nee, op die internet? Nee, het ons het net in, jy weet, in die fotovorm. Ons het het ook gemaakt in A4 groot en dat ons het hier kan opzet. Vergroot. Daar word beide die Britse sowel as die rebelle kant, boerekant uitgelig. Hierdie is die plaas waar die Eikenbos piknik terrein was, waar die monument nou opgerig is. Hierdie tekening is deur architect Lou gedoen in die jaar 1900. En hierdie eikenbos is gedurende die Tweede Vryheidsoorlog 'n paar kongresse gehou op een waarvan ek geluister het na Jan Selje, digter en dominee van die Grote Kerk. Sê jy skepers stryd om se Kaapland in die Tweede Vryheidsoorlog wat sy so en so, hoe hier 1300 persone in November 1900 was en die krijgswet Markie Lou kort daarna verklaar is. Ja, die geskiedenis is eintlik oneindig. As 'n mens dink, hier waar ek nou staan, vorm hierdie deel van die Susan Nel se gebeurtenis wat daar by Winburg in die Vrystaat gebeur het. Hier in die Parel
is hierdie plek se naam Laborie. En as 'n mens kyk net na hierdie akkerbome, hulle is bitter oud. En hier op hierdie einste plaas het Marie Koopmans de Wet die klere en goed ingesamel vir die boervrou en die kinders wat in die konsentrasiekampe was. Hier in Kaapstad het sy vir Susan Nel werk gegee. En wat 'n voorreg om hierso te loop en om vir julle hierdie te wys en dit met julle te deel. Nou gaan ons hier na die museum toe. Ja, ek soek 'n borrel semi-soet wyn. Okay. Wat is jou naam? Son. Ja, nee, son, maan en die sterre. Jy sien son, hier loop die maan hier langs my en ek sien sterre. Hy gaan nou vir ons die museum oopsluit wat hier by Laborie is, maar kyk net daai pragtige gebou. Dit is dan iets besonders om net te dink, kyk net daai hout, daai deur en daai goed. En as 'n mens dink, hier was Marie Koopmans de Wet gewees. Kyk hierdie akkerbome. 'n Massiewe groot akkerboom. Hy seker so 100, 200 jaar oud as dit nie ouer is nie. Hier stap ons nou 'n bietjie so aan die agterkant van hierdie wynplaas. Nou reg bo daar bo, daar steek 'n paal uit. Ek weet nie of julle hom kan sien nie. Ek gaan net kyk vir julle te wys. Ek gaan net so 'n bietjie so stap. Daai paal wat nou daar is. Dit is nou die taalmonument hier in die Parel, daai paal wat daar is. Daai paal. Nou die plaas is reg in die onderkant van daai paal, van die monument bedoel ek. Nou ja, hulle loop bietjie vinnig van my. Nee, ek is nou nie seker hoe oud hierdie plaas is nie, maar kyk net al hierdie druiweperele wat hierso is. Al hierdie druiweperele, en as ek net gou so nader staan, omdat dit nou somer ook word in die Kaap, daar begin hulle nou uitloot. Sien die knoppies van hierdie druiwe stiggies wat hierso is. En hier kom ons nou al hoe nader aan die Anglo-Boereoorlog museum wat hier is. Nou, as julle ooit hier in die Parel is, dan besoek julle die Laborie wyngoed en dan ry julle op tot by die sekuriteit hek. Julle ry deur tot by die laaste hek wat julle kry en dan daar parkeer jy en dan sal hulle julle afbring hier na onder toe. Nou hierso is al klaar so bord met al die gebeure wat jy gesê, daar is die foto van generaal de Wet en Paul Kreer en president Steyn, Anglo-Boereoorlog monument. Nou hierso sluit hulle vir ons die hek oop. Jo, nooit in my lewe gedink ek gaan eendag die voorreg hê. Ek wil net hierso, daar is vir julle so Anglo-Boereoorlog monument kennisgewing, kry sleutels by ontvangs. Vir meer inligting, kontak Dr. Karel Stander, meneer Andries Domburg of meneer Albert Eksteen. Daar is hulle telefoonnommers ook, wat julle kan sien. Daarom sê ek nou, dat Marie Koopmans de Wet so 'n groot rol gespeel het, amper iets soos Emily Hobhouse. En hier in die middestad van Kaapstad, het sy baie werk gedoen vir die vrouens en die kinders, die, en natuurlik die boerevrouens en die kinders in die konsentrasiekampe. Ja, ek gaan nou net die een woord verander, want hier sou staan, loyaliteit is diep in die hart van die boer gegrif. Dit kom omdat hy God vrees, ons broers wat in die oorlog geval het, met die Bybel in die een hand en die Mouser in die ander hand. En net sien, hier sou staan nou bietjie. Goed, ek gaan maar weer begin.
Loyaliteit is diep in die hart van die boer gegrif. Dit kom omdat hy God vrees, ons broers wat in die oorlog geveg het, met die Bybel in die een hand en die Mouser in die ander hand, en die veld laat weer galm het met die psalms wat hulle gesing het. Wie kan anders as om hulle te eer? God en die geskiedenis sal hulle geregtigheid laat geskied. Want ons susters aangegaan wat ophoudelik gebid het, die weduwees en die wese het vir hulle land gelei, en God alleen weet wat dit beteken. Daardie manne, sowel as die vroue, is die afstammelinge van die vier Nederlanders, wat met die seën van God sigvry geveg het van die magtige Spanje en van die Hugenote wat aan die wêreld gewys het dat gehoor krag gee om wondere te doen. Die oorlog het die vereniging van boere van hierdie land tot stand gebring. Vroeger het ons dit geweet dat ons broers en susters was nou voel ons dit. Daardie gevoel sal nooit uitsterf nie, want die wortels daarvan is in ons lewende siel gevestig. Marie Koopmans de Wet, my maggies, hier staan haar naam. My maggies, hierso staan, daar staan haar naam. Wag, het ek net hierdie takkies wat hierso is. En dit is die woorde van Marie Koopmans de Wet op die 9de Julie 1900. Marie Koopmans de Wet. Mevrou, jy is nie meer met ons nie, maar ons eer u nagedagtenis vir wat u en Emily Hoppels vir die boervrou en die kinders gedoen het in die konsentrasiekampe. Dan klim ons nou 'n bietjie hier op met die trappe. Hallo? Ek kom nou. Ek dink hierso is 'n baie mooi skets van Marie en die vrouens wat in die omgewing was. En hierso staan hulle en hier gee hulle sy seker vir hulle raad. En dan gaan jy weer hier op met die trappies. Net daai blommetjie daar afval. En hier staan die boer met sy vrou en hulle dogtertjie wat hier onder aan haar ma se rok vashou. Mag ons hierdie mense nooit vergeet nie. Nie vandag nie, nie die môre nie, nooit nie. Ja, Here. As 'n mens hierdie kyk, hierdie beeld 'n konsentrasiekamp beeld uit. Hier sit seker 'n ouma. Daar lê 'n moeder op haar bed. En hier net daar kan hy nou nie afval nie. Kyk hierdie skets van hierdie ma met die kind in haar hand. Is dit nie ongelooflik nie? En dan hier bo moet sê is maar 'n bietjie verwaarloos hierso. Ek sal nou nie weet wat hierdie beeld uitbeeld nie. Maar ek dink ek sien dit so dat hierdie vrou wat hierso is haar hare afgeskeer het en ek dink net dis nou maar my eie interpretasie dat sy die medelee het met elke vrou en dogtertjie wat gesterf het in hierdie 141 konsentrasiekampe. Dan gaan ons bietjie hierdie kant toe. Hier is nog 'n skets. Dank so aan die boerekruisgevangenes wat 'n voorreg was dit nie vir my gewees om Sint Helena toe te gaan en hulle verhaal daar te gaan haal het nie. Aan elke boer wat die laaste keer sy vrou en sy kinders gegroet het, ons sal julle nooit vergeet nie en nooit gedink het hy sal terugkeer na sy vaderland toe nie. En hier is nog die vervloekste Britte
wat hier uitgekruid word. En ek dink hierdie is seker die skets van Gideon Skeepers wat reggestel is en wie se liggaam nooit gevind is nie. Sy ma het na stigtelik na sy graf gesoek, maar tot en met vandag is dit nog nooit gevind nie. En hier is nog 'n beeld. Is nie seker. Wat hierdie beteken nie. Maar hier staan ook 'n beeld van 'n man. En dis ook nou maar my eie woorde. Met hierdie lande, met hierdie hande, het hulle hierdie land bewerk. Dag en nag. En so die Britte gekom en die hele land verwoes dat daar niks oor is nie. Maar dat hulle weer opgestaan het en nooit moed opgegee het nie. Met God in die Mouser aan hulle hand. Hoor jy die wind so saggies waai hier by Laborie? Dis nou hoe dit hier van bo af lyk. Massiewe groot rotse wat hier is. Maar net so daar na die ander kant toe stap. Het jy daar iets gekry? Het jy daar iets gekry? Is dit? En dan sê nou vir my, gedurende 1900 was hierdie by mekaar kom plek gewees, maar ek gaan nou vir jou ook vra. By mekaar kom plek, amper iets soos 'n ootmoedigings plek gewees gedurende die Anglo-Boereoorlog. En wat ek gehoor het is by Jan Bos is dat hier het Marie Koopmans de Wet ook vir die vrouens wie se mans gaan veg het vir al die Kaapse rebelle. Het hulle hierso kos uitgedeel. En as die mens kyk na hierdie akkerboom, hierdie boom is nie net 'n bietjie oud nie, hy is bitter oud. Nou gaan ek net hierso af. Hier is natuurlik nog 'n skets. Ja, hier is die Britte weer. Die vervloekste Britte wat al die ellende gebring het in hierdie land. Hier is hulle besig met 'n opname en dit lyk vir my asof daar van die agterryers daar aan die een kant staan. Dan is daar 'n vrou daarso onderdruk deur die krygswet. Dis wat hierso staan hier onder hierdie skets, onderdruk deur die krygswet. Wat 'n besonderse verhaal is hier net hier in Wellington. Van die vrou wie, een van die vrouens wie sy verklaring afgeneem het, hoe sy in die tronk gegooi is, by die plek. Maar net daar onder by die kentekening uitkom, hierso staan ook blokhuis en doringdraad. Ja. Net so 'n bietjie terug. Ja, die typiese blokhuis wat die Britte gehad het gedurende die Anglo-Boereoorlog met die doringdraad as verwysing. Gaan nou net so afstap en gaan ek nou vir julle wys, maar ek is so bly dat ek hierdie van Marie Koopmans de Wet hier gekry het. Hierso is nog iets hierso. Sorry man, ek wil nou net hier skoon maak met my voete. Ai, hierdie plante. Hierso staan, hierdie monument is opgerig ter ere van alle Kaapse kolonialis wat alles opgeoffer het in hulle rebellering teen die Britse imperialistiese oorlog, ook bekend as die Anglo-Boereoorlog
van 1899 tot 1902. Dan stap ons nou na hierdie. Ja, wat het jy hier gesien wat interessant is? Is dit? En dan hierso staan die helde galerij van die Kaapse rebelle, militair en siviel, tydens die Anglo-Boereoorlog 1899 tot 1902. Want staan hierso, hierdie Anglo-Boereoorlog monument is in 2005 opgerig ter ere van die duisende Kaapse kolonialers wat so baie opgeoffer het, terwille van die beginsel van vryheid en reg vir hulle self en vir die boerenrepublieke van die Transvaal en die Vrystaat gedurende die Anglo-Boereoorlog. Minstens 7000 Kapenaars het in die guerrilla fase van die oorlog vanaf 16 December 1900 tot 31 Mei 1902 in die Kaapkolonie vir die boerensaak op kommando gegaan. So wat 1000 het gesneuwel en 44 is deur Britse krijgshowe as suidelike Kaapse rebelle ter dood veroordeel en opgehang of deur militêre vuurpelotons gefusilleer. 10000 siviele persone van verskillende nasionaliteite, waarvan die meeste vroue, het deur lydelike verzet hul teestand teen die Britse oorlogvoering en kolonialisme in Suid-Afrika te kenne gegee en met woord en daad hulle ontferm oor die elendige lot van die boerevroue en kinders in die Britse konsentrasiekampe en die verbanne boerestryders in oorseese kruisgevangene kampe. Die Britse owerhede het die krygswet gepoog om hulle aktiwiteite aan bande te lê en het swaar strawe aan hulle uitgemeet. Desniettenstaande was hulle steeds loyaal aan die saak vir vryheid en reg. Hierdie helde galerij bevat sommige van die leidende figure in die militêre of siviele stryd in die Anglo-Boereoorlog, van die Kaapse kolonialers teen die Britse imperialisme en dwing, lady, vreemdeling en ontheemding. Ek weet nie wat soek plaatjiese monument hier onder nie. Kyk daai seun, 16 jaar oud, Petrus Kutsie van die plaas Paardekraal Kraddok, wat opgehang is. Okkie de Villiers, ek dink so aan jou my vriend daar vereniging. Hy was 'n paar lied wat onder die voorwendsel dat hy 'n junior en 'n loyalis was, om by die Britse leer aangesluit het om by die front te kom. By Oranje Rivierstasie het hy gedros en op die Westfront by die boere aangesluit. Later is hy na die Vrystaat onder generaal Christian de Wet geveg. Aan die einde van die oorlog het hy in die Swartrot, Sandveld en Manakoland onder generaal Maritz geveg. Kyk, hier het al die vrouwens wat hier so is. Kommandant Henny van Rensburg, kommandant Willem Diederik Forsier. Kommandant Willem Diederik Forsier het daar in die Dordrechtse wêreld geveg. Louis Laipot, ek dink nie, hy het geveg nie. Vredesluiting. Die verskroeide aarde beleid. Waar is hy? Blink so staan. Blink bietjie. Nou, hy blink bietjie, ek gaan nou maar so sit. Jammer, hierdie het dis 'n plastiese skerm wat hulle oorgesit het. Marie Koopmans de Wet. Die Britte het haar koningin van die Kaapse rebelle genoem. Sy was geheime agent vir die boere en hooforganiseerder van 16 massa protesvergaderings deur die Kaaplandse vroue teen die Britse oorlog en die barbaarsheid van hulle kruisvoering. Teen van die vergaderings was op laborie. Sy het ook geld, kos en klere en medisyne vir die vroue en die kinders in die kampe en die bandelinge oor see ingesamel en versprei. Maria van Warmelo, die vrou van Maria van Warmelo, vrou van Dominee en J. Nicolaas van Warmelo van die hervormde kerk Pretoria. Maria was hoof vroue spioen in Pretoria. Die pastorie Harmonie was die koördineringshoofkwartier in Pretoria
van die boere se geheime diens. Maria het blyd boodskap kontak tussen die manlike boerespioene en die vrouespioene met inbegrip van die Kaapse vrouespioene bewerkstellig en geheime verslae oor see gestuur. Daar is Olof Schreiner, baie bekende skryfster, my ouma, sy is ook al jare oorlede, sy het in die huis van Olof Schreiner gebly in Kraddock, daar in die Ooskaap. Natuurlik Emily Hophaus, Elizabeth Roos van die NG Kerk, Paul de Villiers, kyk net na hierdie vrouense gesigte en hierdie kinders. Kyk net die dood in hulle oë. Daar wys geen lewe nie. Kyk net die smart. En wat die Britte gedoen het is, hulle het hulle laat mooi aantrek met 'n teestelletjie in die agtergrond en dan foto's Brittanje toe gestuur en gesê kyk hoe mooi sorg hulle vir hulle in die konsentrasiekampe. Die grootste leen, nog een van die miljoene leens wat die Britte vertel het. Aan hierdie kant van die bord, daar is 'n foto van 'n verraaier word tereggestel. Daar is 'n foto van Gideon Skeepers wat ek nou van gepraat het. Daar is Brit wat nou besig is om sy geweer te laai. Die typiese Britse blokhuis. Hieronder die ewel van Brittanje, Victoria, Alfred Milner. Kyk net daai boosheid in sy gesig. Lord Roberts, Henry Kitchener, Redward Buller en natuurlik Cecil John Rhodes. Die Anglo-Boereoorlog monument. Ek wil graag vir julle net hierdie lees. Dit is 'n hele kaart wat hierso op hierdie bord is. En wanneer jy hierdie plek besoek, daar's nou die betekenis die manlike rebel, die vroulike rebel ter ere van die konsentrasiekampe. Inperking en gevangenisstraf, hier waar 'n Kaapse rebel doodgeskiet word, die Eikenbos massavergadering, verskroeide aarde, beleid, die blokhuis en die doringdraad, en die onderdrukking en die krygswet. As ek net vir julle hierdie kan lees, kom ek begin weer, hierdie monument is in 2005 opgerig, as 'n plek van stille bepeinsing oor die duisende Kaapse kolonialers wat gedurende die Anglo-Boereoorlog van 1899 tot 1902 hulle weerstand teen die tirannie van die Britse imperialisme op verlei wyses getoon het en 'n duur prys vir hulle onverskrokkenheid betaal het. Die beeldhouwerk is simbolies van die alledaagse werklikhede van die Kaapse kolonialer wat onder kruiswet gebuk gegaan het omdat hy of sy alles veil gehad het vir die edele beginsels van vryheid en reg. Die monument dui fisiek die plek van waar by twee geleenthede in die Anglo-Boereoorlog op 27 Junie 1900 en 10 November 1900 massa-saamtrekke van hoofsaaklik vroue van verskillende nasionaliteit gehou is teen die Britse oorlogvoering en mishandeling van boervroue en kinders en die kruisgevangenes waarvan daar beswaar gemaak is. By die eerste geleentheid was daar meer as 500 mense en by die tweede geleentheid was daar 1500 wat met ontbering van heinde en ver gekom het om hulle stem te laat hoor. Die bronsbeelde is van die bronsbeelde van die manlike en vroulike Kaapse rebel simboliseer die kolonialers se magteloosheid en weerloosheid en verlies van persoonlike vryheid en waardigheid
onder die dwinglynie van die Britse kruiswet en die imperialisme. Die sewe bronsbeelde, die sewe bronsreliefpanele dui die onderdrukkende werklikheid van die Kaapse kolonie onder Britse kruiswet gedurende die Anglo-Boereoorlog. Die granietrotse is simbolies van die inwringbaarheid en standvastigheid van die onderdrukte koloniehanders in hulle geloof en in hul handhawing van die ewe beginsels vir vryheid en reg. Hier is die foto's van generaal Koos Delery, generaal De Wet, generaal president Steyn en Paul Kreer. As julle weer hier in die Parel kom, kom besoek gerus. Is in die agterkant van die laboratorium, hulle landgoed. En kom maak gerus 'n besoek. Jy weet aan hierdie plek. Baie dankie man Son. Nou vertel vir ons gou so 'n bietjie van hierdie museum toe man. Van hierdie gedenkmuur, wat weet jy nou van die plek? Oh, ek het nooit gehoor meneer. So by wanneer gaste kom meneer, ek kom hulle na toe meneer. Ja. Ek kom kyk hulle ja, ons het gaste wat van die reg oor die wereld kom. En toe kom kyk hulle die plek meneer. My mag. Ja. Hoe oud is hierdie plaas, weet jy? Van 1682 meneer. 1682? Ja, 90. 90? 92 ja. Liewe ouers, lewe die eienaars nog? Ja, nie meneer, hulle sal hink af. Hoe? Maar ek kan miskien een glaasje skink af voor, bietjie zin meneer. Ja, nee, prachtig. Yes, jy het seker jare gevat om hierdie drywe prele so te bou, nie? Ja, meneer. Lieve ouwers. Hulle het letterlik hier in die wijn gebad, die son. Yes. Jo, wel, as ons nog tyd het, dan kan ons gou daai goed gaan Wellington. Die plaas Laborie is in 1691 aan die hugenoot Jean Tyle Lefort toegekend. In 1774 het hy dit saam met die aangrensende plaas Picardy, wat oorspronkelijk aan Jean se vader Isaac toegekend is, in besit gekom van Hendrik Lou. Hy het waarskynlik die huidige hoof opstal gebou. President S.J.P. Kreer en generaal Nicolaas Smit is op 4 Oktober 1883 hier die Tobias Lou en sy eggenote onthaal. Die familie Lou het die huis tot 1972 bewoon, toe die eiendom deur die KWV aangekoop is. Sjoe, dit is flippend mooi. Ek moet so 'n bietjie afneem hier. Sjoe. Goeiemôre. Môre, môre. Dis mos altyd môre hier in die Kaap. Yes, kyk net hierdie. Kyk hierdie dak. Liewe ouers. Yes, hier is ons nog 'n bietjie silverware. Ou boeke. Jo. Kijk hierdie ou tas. Ja, kijk hierdie deur. Huh, dit is wel mooi. Nee. Ek weet nie wat is hier binnen, dit is seker 'n konferensiekamer. Hoe hulle bied seker wynkursusse aan hierso. Lyk my hier bied hulle die wynkursusse aan. Kyk daar ou boeke. Jo, kyk hier die chandeliere. Wat 'n mooi plek hier. Alles in is 'n skuld wat my nou weer hier na toe verlei het. Hier is wat hier die paneel. Ha? Yes, kyk hier so. Hier is natuurlik nou wat dateer uit daai tydperk uit. Paul Kreer was ook hierso gewees, nie? Paul Kreer en ek was in my laerskool daar
in generaal Nick Smit Laerskool in Pretoria Noord, ofwel in Pretoria. En hy was saam met hom hierso gewees. Dis 'n generaal wat ook nie baie bekend is nie. Jo. Dis môre man, hoe gaan dit? Dankie ens wel weer. Hoorie, het julle semi-soet wyn? Die enigste semi-soet is in die sparkling wat ons het hier. In die sparkling? Ja. My vrou soek 'n bottel want sy het gesê kom nie terug Johannesburg toe as ek. Ja, so die enigste demi-sek wat ons het is die Le Grande Nectar. Hy is die soet enetjie van die sparkling. Die anders is die wyne is almal droog. Kan ek een kry? Hy is op R170. Wie jy nie vir Hierdie kan net ene koop vir 'n aandenking of iets. Ek meen hulle Ja, dit is 70. My 2. Ja. 2 bottels, hoor. Wat is dit? 70 swart. Is 320. Wat my drink dit? 340. Ek kop dit. Nou, hier drink jy dan spoeg jy in hierdie glasie. Ja, en as jy jou vrou hier of jou skoonma hier is, jy wil ouer vra, dan slik jy nou maar raai. Jy slik hom in. Jy spoeg hom nie. Ek sien jy sat baie spoeg hier in die dak vas. Kom wille kapenaars hierdie gewees. So kan jy raak. Dan gooi hom. Yes, maar kyk net hierdie uitsig. Kyk, hierdie ou, hy sit die hele dag hier en drink. Kyk net jou. Dit is hoe 'n man nou die hele dag lyk as hy gedrink het. Die wyn maak hom niks. Hy tel die son op as die son ondergaan. Maar kyk net hoe lyk dit hierso van die stoep af. Jo, kyk daai pragtige berge daar aan die kant. Kyk hierdie akkerboom. Liewe ouers, hy is seker 300 jaar oud. Kyk net hoe groot is hy. Hè? Liewe genade. Nee, as julle kan, kom maak gerus 'n draai hier by Laborie. Is nogal regtig 'n ervaring. Julle kan hierso eet ook. Blom af, kijk hoe die blaren toe vouw.
net soveel daar bly nog oor, dan is ek weer by jou. Klein Karoo, dis waar ek jou liefde vind. Elke aand stap ons hand aan hand. Saam